Vandaag eet ek vir jou wonderlijke nies, jy sal het nie glo nie. Twee lieflike goeders om vir jou te sê. Alpha en Omega, die begin en die einde, die weg en die waarheid, die koning van my hart, die is die Seun van God. Eerste ding is Michael Lind. Sy muziek is beskikbaar. Nou, as jy nie weet wie is Michael Lind nie, in die begin van hierdie video en in die einde van al ons Vita Day video's, kry jy een liekie wat bekend staan as Elke Knie Sal Buig. En daar is in die credits aan die einde van een video, staan daar geskryf en gesing deur Michael Lind. Nou die album was uitverkoop en is nie meer beskikbaar gewees nie en hy het vir ons baie goed gunstiglik die liedjie gegee om te gebruik hier op hierdie video's. Maar Michael het vir my gister goeie nuus gegee en sê dat die liedjie is nou beskikbaar op iTunes. Die album wat voorheen nie meer beskikbaar is nie, is weer beskikbaar. Nuwe Genade is die album se naam. Gaan kyk op iTunes in onder hierdie video in die description gedeelte. Sal jy ook sien hoe om daarby uit te kom, so ek sit vir jou die skakel daar in, en dis die eerste great news om te hoor vir die mense wat graag die volledige lied van Michael Lind wil hê, oor Elke Knie Sal Buig, wat ek dink is so 'n gesalfde liedjie. Dan die tweede ding, wat ek vir jou wil gee, waar het, ek slis om te skree, halleluja, so hard as wat ek kan. Nou, onthou in die vorige video, het ek gesê, ek sal graag meer 50 toestelletjies en op wil saamvat. Nou, dis nou my groot vreugde. Ons is nou in die middel van hierdie fondsinsameling, week 2, die 15de November, moet ons die eenhede bestel, en dan is dit klaar, dan is die kans om fondse in te samel verby, want die eenhede moet geprogrammeer word. So, ons is nou net mooi in die middel, en ons het nou 360 eenhede. Is die Here nie goed nie? Ja, dit is merkwaardig. Dit is merkwaardig, dink jy nie so nie. Ek dink is, dit is net geweldig. Dit het my wildste verwagtinge en drome totaal en al oortref. So ek wil net vir elkeen sê, wat bygedra het so ver vir hierdie audio Bybels. Al het jy net 'n 10 rand gegee. Daar is mense wat nou baie geld gegee het, verneem ek nou van Mega Voice, want het word nie in ons rekening en betaal nie, het gaan direct na hulle toe. Maar al het jy net 'n 10 rand gegee, jy is nou op 'n baie praktiese manier, nie net in jou hart en in emosie nie, maar ook op 'n praktiese manier deel van ons unieke uitreik volgende jaar, na 11 verskillende suidelike Afrikaanse lande. En dis vir ons 'n voorreg om jou op hierdie manier deel van die span te hê, want dit is jy nou voorwaar, en ons hoop dan ook waar ons kom, om mooi terugvoer te kan gee, vooral ook waar ons die Bybeltjies uitdeel, hoe dit ontvang word, waar dit versprei word, en so aan, wat my bring by een volgende en een laaste punt vir hierdie video, kyk na, as jy Instagram het, kyk na hierdie Instagram adres, dis vitaday_Afrika, ons is op Instagram, as jy wil gereeld opgedateer wees oor waar is ons, wat doen ons, wat is ons uitdagings, wat is ons heerlikhede en mislukkings, kry vir jou Instagram en volg ons op Instagram. Pippa gaan die blogwerk doen, dit is baie goed om, ja? So ons kan fotokies daar sit en 'n bietjie blogwerk, so dan kan jy op datum bly, en dit is ook 'n kosbare manier, natuurlik reg hier op Vita Day, sal daar hopelik gereeld, afhangende van hoe beskikbaar die internet en al die goed is, maar sal ons ook vir jou op datum hou met video's, so dat jy ook die mense kan ontmoet wat ons ontmoet en die dinge beleef, al is het nou deur 'n kamera, maar ook kan beleef wat ons beleef. Die Here seën jou, dankie vir jou deelname. In elke knie sal buig.